ek weet ons almal het al daai oomblik gehad of dit nou hierdie week was al of vroeër in jou lewe waar jy dalk iets geluister het iets gehoor het 'n fliek gekyk het en 'n sinnetjie uit daai fliek uit of 'n liedjie uit daai fliek uit of 'n liedjie wat jy gehoor het het net in jou denke gebly né So so is Robbie Wessels het seker liedjies. Hulle almal opneem, maar Mascaromba is een van daai liedjies. En ons kan net so aanhou en aanhou en aanhou. 9 uit 10 keer was van ons daarby in die bos geweest hierdie paar dae want daar's 'n paar van daai liedjies wat jy net so vang en daai liedjies bly net in jou kop. Maar hier's die konsit. Dat nie net bly liedjies en wêreldse goederes binne in ons denke nie, maar baie keer kan nog vrees, angs, bekommernisse, kan nog dinge oor die toekoms, die onbekendes Kan dinge in ons denke begin gebeur wat so vasklou en ons kan dit nie anders as daaraan te daaraan te dink nie. Maak nie saak wat jy doen nie, die goed oorweldig jou. Maak nie saak waarheen jy gaan nie, hierdie goed bly net met jou, asof dit jou potjie is, asof dit jou, jou spoed breek en dit is belangrik dat ek en jy op 'n plek kan kom as ons die volheid van God wil beleef en sy wil in ons lewens moet ons ons denke kan stil kry. Ons moet hierdie goed wat ons so jag en en pla moet ons kan sê uit my kop uit. Dit dit moet kan gebeur. Ons sien dit deur die skrif en en die hartloop van hierdie skrif is baie af van hierdie preekreeks is baie eenvoudig. Spreker 23 vers 7 wat sê soos hy dink in sy in sy hart dink, so is hy, né? Soos hy in sy hart dink, so is hy. In ander woorde jou lewe gaan in die rigting van jou sterkste gedagtes beweeg. Wat is die sterkste gedagtes deesdaan in jou lewe? Wat is jy goed wil jy die meeste aandeik? As jy wakker word ver oggend, toe jy wakker geword het, wat is die eerste ding wat in hierdie kop gegaan het? Daai gedagte bepaal die rigting van jou dag en as hy lank genoeg bly, die rigting van jou lewe. En baie van ons dink nie so hieraan nie. Want baie van ons leefde alke lewe waar ons as Christene groot geword het in die kerk gekom het in die dominee of die pastoor of wie ook al het vir jou gesê, wil jy nie jou lewe gee vir God nie en jy het gesê ja en jy het oopgemaak en jou hand opgesteek en jy het jy, jy het jouself toegewy aan God. Dis amazing. Jy het jou hart vir Here gegee. Maar wat belangrik is, God soek meer as jou hart. Hy soek jou verstand ook. Ons moet God lief hê met ons hele hart en verstand. En ons so baie Christene Hulle leef met die mooiste harte, maar wat aan hulle gedagtes aangaan, ooh, heeltemal 'n prentjie. En dit is in daai wêreld, in daai stui waar ons God se wil mis. Waar ons nie kan deurbraak sien in ons lewens nie. Waar ons nie God se wil sien seefuur in ons lewens nie. Ons moet ons gedenke is, ons gedagtes kan vang. En hier's die skrif. 2 Korintiërs 10 vers 4 praat Paulus daaroor en hy sê die wapens van ons tyd is nie mens gemaak nie, maar is kragtige gevegstoorings van God wat vesting kan vernietig. Hierdie goed in ons gedagtes wat ons so kan vashou, né? Daarmee vernietig ons ons die argumente, asook die skans wat teen die kennis van God opgerig word. Ons neem ook elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. So daal hoor jy die hoe ons dit doen. Jy moet dit vang, jy moet dink oor wat jy dink en dan moet jy dit onderdanig maak aan Christus. Want want hierdie tipe ding wat Paulus oor praat, dis hoe hy beweeg het van 'n moordenaar na iemand wat gehelp het om kerk op te rig en mooi goed in hierdie wêreld te doen vir die Here. En daai selfe pad is vir elke gelowige. Vang die gedagte voordat hy jou vang. So vandag gaan ons bietjie net praat oor die volgende onderwerp. En ek gaan ek gaan bietjie praat net oor oor oorwin oorwin negativiteit. Nou laas week soos julle kan onthou het ek seker 'n skaal vir julle uitgesit 'n gedagte audit het ons dit genoem oor 'n paar goed wat jy moet aan gaan dink wat jou net kan help hierdie vestings identifiseer. Nou ons gaan 'n bietjie verder praat oor hulle en spesifiek oor daai skaal van negativiteit. So die skaal was baie eenvoudig. Dit werk van 1 tot 10 aan die linkerkant, 1 baie swak, dis negatief, so negatief soos wat jy kry. En aan die positiewe kant aan die 10 kant is dit 'n baie positiewe mens, iemand wat wat optimisme het, iemand wat uitsien na dinge wat gebeur en dinge wat kom. Nou nou waar is jy op hierdie skaal as belangrik, né? Of dalk eerder die vraag: Hoe moeilik is dit vir jou om positief te bly? Hoe maklik is dit in jou denkwêreld om na die negatief toe te beweeg? Is 'n goeie vraag. Wat gebeur in jou lewe wat jou kan ruk van positief na negatief? Is dit maklik? of is dit moeilik? Is jy iemand wat by die huis kan onkom die vrolikste by en iemand sê twee verskillende verkeerde woorde of een verkeerde oproep en dadelik kwaad, negatief? Moet <mys> jy nou armtik en naande opsteek, jy bly kalm. Maar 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 wat is jy as jy ry op die pad en daar's daar's 'n ou wat voor jou inry. Jy's op pad na 'n goeie besigheidsvergadering en jy is opgewonde oor die dag en een taxi ry voor jou. Hoe sê jy reaksie? Hoe maklik is dit vir jou om te skuif van 'n 10 na 1 of van 'n 1 na 10? Ek hoor van hierdie hierdie storie, ek weet nie waar dit is nie. Ek het nie baie kennis rondom swembalans nie, maar ek hoor hierdie storie van 'n persoon wat nou uit die winter uitkom en sy swem wat moet begin regkom en die kinders wil graag swem, maar die swem wat is veilig. En die pa stel maar uitstel maar uitstel maar uit soos hy gloeilampie wat hy nou nog moet gaan ry al en hy kom net nie by die swembad uit nê. Nee. In eventueel plaas hy kinders hom net genoeg en hy kry toe iemand daai ek weet nie wat noem jy 'n swembadkenner nie. Ek noem hom die swembadman, okay? So die swembadman kom en hy gaan die swembad nou regmaak. En hulle toets die water en doen al hulle toerjies wat hulle doen en kry al die inligting wat hulle nodig het en hy stap toe hierdie die swembadman nou na nou, na nou die party en hy sê luister jy swembad is eintlik skoon, gloit of nie? Die water is skoon. Die probleem is daar soveel stof wat al gaan lê op die bodem van die swembad en dis die probleem. Jou jou kreepie suig nie hard genoeg nie en maak nie reg skoon nie en dit is al so van aarde bietjie al aangepak. Ek weet nie werk jy goed nie. Jy gaan jy gaan moet 'n plan maak om die swembad se bodem weer skoon te maak. En dis toe wat hulle doen. Hulle kry toe, hulle noem dit mos so 'n blaasding en dan tap al die water weer uit en maak die swembad mooi skoon en tap weer al die water weer daarna in en soos die ou beloof het. Water is 100% suiwer. Swemwater is skoon. Helaat nie verander aan die water nie. Helaat net die stof uitgekry. En hierdie is presies ons denke. Is ons wêreld in ons binneste. Jy kan die mooiste hart hê. Die water in jou kan so suiwer wees. Jy kan so lief vir die Here wees. Jy kan 'n getroue Christen wees, maar jou gedagtes kan so vol stof wees dat jy nie kan swem in daai water nie. Maak nie saak wat God doen in jou binneste nie alles wat hy doen, alles wat hy sê, moet filtreer deur jou gedagtes. En wat help dit ons loop rond met al hierdie suiwer water, maar ons het soveel stof hier binne. Stofkoppe, né? Ek weet nie of ons mekaar dit kan noem nie, maar okay, maar ons het stof hier binne en ons moet skoon kry. Negativiteit is seker van die dikste stof wat lê binne-in party van ons. Dit maak nie saak wat gebeur hier binne. God praat met jou. Jy stap uit hierdie deur uit die eerste ding. Woep! valter uit hierdie gedagtes van negativiteit en daar lê die stof weer. Kan nie swem nie. Mense voel dit. Dis aardig, maar hoe hoe skuif jy en hoe werk ons rondom hierdie goed? Dis dis eintlik so belangrik om hierdie te besef. Maar van kleintyds af leef ek en jy in hierdie lewe en ons bou raamwerke, né? Dis wat jou brein doen. Dis hoe God ons gemaak het. Jy het ervarings opgedoen, goed en sleg, maak is ook waar jy gegaan het nie, en al hierdie ervarings Dit het, het vir jou 'n sekere waarheid kom skep. Of dit nou waar is of nie, dit het. Byvoorbeeld mense wat dalk vir 'n slegte baas al gewerk het. En hierdie baas is is 'n tiran man. Hy maak nie saak wat jy doen nie. Hy vind net fout met wat jy doen en hy gaan en hy sy jou bel en kry half so 'n aanval al want jy weet hy gaan net foutvindting en jou skel en jy's altyd in die donker boks en as jy jou inroep kantoor, dis dit nooit iets positief en jy's op jou senuwees en 'n senuwee wrak wanneer jy inroep want want dis jou ervaring. En nou gaan jy na nou 'n nuwe werk toe en die baas is eintlik 'n goeie baas. En dan nou, wanneer hy jou inroep, al gaan hy jou mooi hanteer, wat's die eerste ding wat binne jou binneste gebeur? Ag, oh, jy's al weer daar, né? O, oh, hierdie ou gewete. O, oh, hierdie ou gewin van, "Jo, wat is ek weer in die moeilikheid? Wat gaan ek nou weer doen?" Daar't 'n raamwerk in jou ingebou. Daar't iets in jou denke plaasgevind van 'n negatiewe ervaring wat vir jou 'n feit geword het, 'n realiteit geword het. En nou filtreer goed daai uit. Hierdie gebeur oral in ons lewens. As dit kom met ons huweliksmaats, as hulle gewoontes aanleer en maak jy saak wanneer dit gebeur, jy's al daai gewoontes afleer wat jou sueeriteer. So al al dink jy net wat hulle sê, gaan in daai rigting en gaan dadelik is daar 'n trigger, dadelik is hierdie denke en jy's onmiddellik negatief en kwaad. Al al doen hulle nie meer wat hulle gedoen het nie. Hierdie goed gebeur. Ons sien dit selfs in die kerkwêreld. Jy word dalk al jou vriende kerk toe genooi het en jy sê ja, maar my kerk, hoe gaan nie my kerk is dit en kerk is daar en kerk is so. Dis die raamwerk. Dit beteken nie dis waar nie. En hier's die ding. Ons almal het daai raamwerke. Iewers in jou lewe het jy groot geword of soos Greek gesê het sonder 'n pa en daar's 'n daar's 'n raamwerk en daar's 'n daar's 'n leemte, daar's 'n seer, daar's 'n negativiteit of dit werk is of 'n drome is. Dalk oor jou selfbeeld, daar is in alle areas van ons lewens. Alles sekerre raamwerk gebou. Maar hier's die goeie nuus vir my en vir jou dat wanneer jy God ken, wanneer jy tot bekering kom, wanneer God in jou lewe opdaag, gee hy vir jou 'n nuwe raam. En wat bedoel ek daarmee? Jy, jy sien, die waarheid is ramme filter die feite. Soos jy 'n raam het van Dit het met mans 'n somer fyil goed want jy was getroud en jou man het jou regsleg hanteer. En nou glo jy net alle mans is vieslik. Dis dis 'n raam. Maar dis nie 'n waarheid nie. Dis 'n feit want jy het dit beleef, maar dis nie 'n waarheid nie. En nou vat jy daai raam, daai negatiewe ervaring en jy kyk deur daai raam na alles. Maak dit saak wat gebeur het. Maar nou kom God in die prentjie en hy handig vir jou 'n nuwe raam. En hy sê om oh, met ek in die prentjie inkom, moet jy lewe bietjie anders sien. Nou, ek het 'n foto vir ons hierso. Nou in hierdie prentjie sal jy hulle sien, hierso's 'n mooi sonopkoms en hierso's mooi son wat skyn, pragtige wolke. Daai kant lyk dit bietjie donker en woes. Hierdie is lewe. <laughs> Dis was almoes so die lewenslike. Die goed en die sleg is altyd saam. Die die uitdagings en die deurbrake kom so bymekaar. Dit is dis altyd daar's 'n positief by die huis en daar's 'n negatief by die werk. Lewe gebeur net altyd so. Maar jou raamwerk filter die feite.bedoelende hoe jy jou raam gaan hou gaan bepaal hoe jy lewe ervaar. Byvoorbeeld. Ag, oh, ek is hieris vir kerk viroggend hè. Nou nee, ek is moeg. Ek voel nie lekker nie. Ek is siek. Ek O oh nee, ek weet nie of ek kerk moet kom nie. Dis dalk iemand se raamwerk. Dieselfde persoon 19 keer elwe die sit. Sê weet jy wat? Ja, ek is moeg. Ja, ek is ilus. Jacques moet aan goed doen. Maar miskien daag God vandag op en hy ontmoet my en praat met my. Ek wil nie uitmis op dit nie. Dieselfde prentjie. Maar jou raam bepaal hoe jy kyk na die situasie. En hierdie gebeur in alle deel van ons lewens. As God opdrag, het jy die keuse van waar plaas jy die raam? Dis hoekom ons Skrif in die Ou Testament is wat sê, "Vandag plaas ek lewe en dood voor jou. Kies lewe." Choose life. Vat jou raam en kies self waar jy gaan wees. Nou hier is die vraag. As dit kom by jou huwelik, waar plaas jy Ja, yeah, my man, my man aso 'n fyl ding. Hy ken nie, hy wil hy. Ja, hier is my man is hard om die kante, maar weet jy wat, hy's regtig lief vir my. Hy probeer sy beste om te voorsien. Sal 'n prentjie. Aan 'n raam. O, oh, hierdie werk vir my. Ja, as ek nog eendag hierdie probleem gaan kry en daai mense wat nie betaal nie. Da, da, da. Ja, hier daar's uitstaande rekenings. Ek weet dit, maar maar weet jy wat, die Here het al genoeg gewys dat hy hy sien my besigheid en hy sal deurkom die goed sal sal plaasvind. Ek moet net wag op hom. Sal 'n raam? Sal 'n prentjie? Ander raam bedoel jy nou? Waar plaas jy jou raam deesdae? Want want hierso's wat ons miskry. Hierso's waar ons faal as Christene baie keer, nie almal nie. Maar God gee vir ons lewe en dood en ons plaas om net by die dood. Ek onthou hoeveel keer was ek al in die middel van 'n 'n geantwoorde gebed julle. <laughs> En ek kry niks geniet nie want my raam is hier. O, oh, Here, asseblief seën ons eendag met wonderlike kinders. Wens jou kry jy kinders. Hey. Hey, omade het niks maniere nie. Jy weet. Ons lang daar. En ons ons ouers kan so, a, oh, die Here is amazing en ons pos daai versies van kinders se seën van die Here af, van geskenk van die Here af en ons bring hulle hiernatoe en ons wyl hulle toe, 'n jaar later wils of weer bring hulle niks maniere nie. En Here, asseblief kom haal hulle hierdie goed wil nie luister nie. Ons land daar. In plaas van om te weet en te sê, "Maar Here, okay. My kind word nou groot. Baba fase was maklik want hulle het nie teruggepraat nie. Hulle net geskreeu, maar net met 'n bietjie bottel en bietjie liefde het hulle gekalmeer. Die bottel werk nie meer nie, Here. So wat moet ek nou doen? Want my kind is nou 'n tiener. Dit lyk so, maar nee, maar dalk moet ek my styl van ouerskap bietjie aanpas. Miskien probeer ek my kind nog groot hou of groot maak soos ek hom groot gemaak het toe hy 5 was, maar hy's nie meer 5 nie. Kom ek vind uit waar is my kind? Weet jy my kind is onder my huis. God het my gekies as sy pa of sy ma. Bedoelende God het my voorberei, my toegerus, my bekwam gemaak om sy ouer of haar ouer te wees. Ek is die perfekte ouer vir my kind, ek moet dit net gaan uitleef. My kind het my nodig, kom ek weet net meer. Kom ek dink kreatief. God het ideeë vir my ek kan leef in dit. As jy met daai mentaliteit leef, hoe gaan die verhouding begin gaan? En baie keer is dit ons grootste uitdaging. Ons vat ons ou rame. Ons tel nie die rame op wat God vir ons gegee het nie. Ons kom tot bekering en ons harte is net maar ons denke is oud. En ons leef in die ou rame. God sê as jy my wil weleef tel, die nuwe geloofraam op en sien my in dit want eers dan gaan jy begin leef in my volheid. En hier sien ons so baie goed in die Bybel hier oor waarvan Paulus, ek sê vir jou, hy is in my oë die meester van hierdie. Jy sien Paulus bland eendag weer in die tronk en ek sê weer want hy was 'n gereelde besoeker. <laughs> nie gaan kuier vir iemand nie. Hy was jou agter die tralies. En dit omdat hy die goeie werk doen van die Here, nie omdat hy snaaks is of stil is of beroof of ledelik is met iemand nie. Hy doen wat God vir hom vra en dit kry hom in die tronk. Hoe sal jy voel as jy God se werk en God se wil en God se opdrag uitvoer en dit beland jou in die tronk? Nie baie van ons sal hier lekker raam opstel nie, maar Paulus het die vermoë om die regte raam op te tel. Een van hierdie is waar hy in die tronk van van Filippi eindig. En hy of skiel hy hy, hy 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 skryf 'n brief aan die Filippense kerk uit die middel uit die middel uit die binnekop binne tronk uit. En en hoor net wat gebeur hierom. So. En Paulus skryf vir die brief aan hierdie kerk want hulle is bemoedig en Paulus was al daar in die kerk gaan stig en 'n klomp goed gedoen. Hulle hoor as in die tronk, hulle sit nie op 'n goeie plek nie. Hulle rame lyk like nie baie goed nie. Paulus skryf weer: "Julle moet weet, broers en susters, dat dit dat dit wat met my gebeur het, gelei het tot bevordering van die goeie nuus," sê hy. Net daar dink ek almal was, wat? Paulus het jy vergeet wat jou gebeur het? Jy die goeie nuus verkondig, toe beland jy in die tronk. Hoe hoe's hierdie nou bevordering van die goeie nuus? Jy's tussen vier mure. Jy is jy's jy onder voltydse wagte is om jou. Daar's letterlik elke 6 ure wagte wat uitry om vasgeboei is aan jou. Hoe is dit goeie nuus, Paulus? Jy, jy, jy maak nie sin nie. Hoor mooi. Dit is vir almal hier. Ook die soldate van die paleiswag. Duidelik geword dat ek in die tronk is ter wille van Christus. Nee, kry gou daai prentjie wie. So hier's die polos doen hè. Polos is in die tronk. <laughs> ek sou weet nie van jou nie. Ag, oh, Here alweer. Here, ek onthou laas keer. Ooh, dit was nie lekker nie. Dit was koud, ek was honger, ek het seer, ek wil net slaap, is nie 'n kussing nie en nou nog erger, Here, is ek geboei aan die paleis se wagte. Voltydse wag. Here, ek is nie 'n krimineel nie. En dan word ek hanteer asof ek hierdie ouens gaan skade aan doen. Hoekom is ek geboei aan hierdie ouens? Ek sou soveel vrae gevra het. Negatiewe gedagtes. Paulus kom en hy skryf vir die brief en hy sê julle, julle het nie idee nie. Die son skyn nie. Hy sê julle het nie idee nie. Hierdie wagte dink hulle hulle boei my vas sodat ek nêrens kan beweeg nie. Hulle het nie idee nie. God er het dit so reg gekryd hulle my vasgeboei sodat ek van 6:00 raan 1 die goeie nuus aan hom kan verkondig en hy kan nêrens heen gaan nie. He. Ek wonder wie's reg in die tronk. Ek <laughs> weet. En Paulus lyk ouens na die Here toe. Hy kon gesit en kla het dat hy in die tronk is. Maar hy sê nee man, God is mos in beheer. God is almagtig. God is die God van die heel. Ons het dan nog gesien hoe heilig hy is. Hy is in naambo alle name. Paulus het dit geglo en hy gesê mos as hy die naambo alle name, is, sit ek nie hier per ongelukkig. Ek is waar ek moet wees. Kom ek leef net hier. O, hier kom Piet hierdie tronk wag. Hey, Pietie. Laat kom jou te ken. Pietie, kom ek vertel jou van Jesus. Ek het eers sy disippels doodgemaak. Ja, ek was 'n ou wat in die tronk moes eindig. Toe ek 'n moordenaar was, was ek in die tronk gegooi, nee, maar nou dat ek mense help, word ek in die tronk gegooi. Maar weet jy hoe kom? Want dit my lewe kom aanraak. Hy het my 'n nuwe raam kom gee, Pietie. Ek sien lewe net, ek sien lewe anders. Ek sien God waar ek beweeg. Dit gaan nie of dit donker wolke of lig, dit goed gaan saam. Maar ek het 'n manier gekry, 'n lens gekry, 'n uitkyk gekry op 'n kodraks nouke liewe dag en dis die geskenk vir elke liewe gelowige. As jy Jesus ken, as jy jou lewe aan hom gegee het, sit jy met jou raam. Die vraag is nie het jy dit nie, die vraag is gebruik jy dit. Die vraag is, praat jy saam wanneer almal negatief praat of tel jy jou raam? Op? Of laat jy toe dat die vyand kan kom en enigiets negatief vir jou sê en jy gaan nie daarmee of beklei jy terug en sê maar nee man Die Here is ons nou in my lewe. En as die Here so gesê het, moet ek mos dit nou glo. Of ek moet myself nie 'n Christen noem nie want want waan glo ek dan? As hy gesê het hy's getrou, is hy getrou. As hy gesê het hy's vir my, is hy vir my. As hy gesê het hy's almagtig, is hy almagtig. As hy gesê het maak nie saak wat in my gebeur nie, dit sou al dit in goede meewerk, dan moet ek dit glo want God lieg mos nie. Ek kan nie in twee wêrelde staan nie. Of ek glo die wêreld of ek glo God. Tel jy nog jou raam op. Maar dit klink baie eenvoudig as 'n een Sondagpreek. <laughs> maar in die werklikheid, hoe doen ons hierdie? As my kinders op my sneewe weer sklem, al wat ek met die raam gaan doen is hulle slaat. Jy weet ek hoe kry ek reg, morne? om geduld te hê. Hoe kry ek dit reg om my raam te onthou? Hoe kry ek dit reg in die praktiese wêreld? Nou daar's baie maniere ons hierdie kan regkry. Baie maniere ons dit kan beoefen. Praktiese dinge wat ek dalk vir jou vandag kan gee, hier is ons drie goed. Nommer 1. Jy moet jy moet alvergesindheid aanleer van dankbaarheid. En hoe sê jy dit kan oefen? Dank die Here vir goed wat nie gebeur het nie. OK? So, so dank die Here vir goed wat nie gebeur het so, nie. Hier's 'n briljante manier hoe jy jou dankbaarheid spier bietjie kan hou van jou raam kan optel van geloof. Nou, wat bedoel ek daarmee? Dis maklik om dankie te sê vir kos op die tafel wanneer ons kos voor jou. Dis moeilik om dankie te sê vir kos wat jy nog nie sien nie. Maar maar wat van wat van die gif wat op jou tafel al moes land, maar God het jou bewaar van daai gif. Die goed wat jou moes tref, maar dit het, het nie die galls wat jou lewe moes ervaar het maar dit het nie. Waar Paulus skryf in in Efesius 1 en dan sê hy mos in Wesen in vers 18 Wesen alle omstandighede dankbaar want dit is vir God wat dit is wat God van julle verwag omdat julle met Christus Jesus verenig is. In 'n ander woorde, die raam. Jy moet in alle omstandighede dankbaar kan wees, maar, maar hierdie gedagte laat my dink aan maar wat van die omstandighede wat God selfs gekom het? en my gekeer het dat skade my sou aan doen. Ek hoor hierdie storie van van 'n vrou. He, dit is kan eintlik so relevant wees vir in die Boshok nou as ek daaraan nou dink, maar maar dit gaan oor 'n jong dame. Sy is nog op skool, 18 jaar oud. En sy besluit om na haar keier toe te gaan. Noem dit maar in die bos as jy wil. En hier daag sy op en sy gaan keier en raak betrokke by die verkeerde mense en sy kom huis toe en sy sê vir die sê vir haar ouers, luister, ouers, ek, ek ek moet net iets vir julle sê dat 'n uh, gistraand by die kuier of dit bietjie bietjie verkeerd gegaan. En die ouers sit al klaar so, hoekom watter gebeur? Nee, uh, daar was hierdie ou gewees. Ehm um, en ek het hom ontmoet, fantastiese ou. Hy hy's hy's regtig, hy's hy't 'n goeie hart. Nou ouers maak nie saak wie jou kind uit nie, is dit die hoofkriteriums van 'n goeie hart wat jy klaar op die punt van jou stoel sit. Okay, dis hier kom gas, maar maar as hy sê hy het 'n goeie hart Maar maar dinge het bietjie skeef geloop. Ons het ons het bietjie te veel gedrink en toe raak ons bietjie verlief en een ding lei na ander ding en die volgende het ek eh uh, nie so great gevoel nie en en ek is swanger. En die ouers kyk also so en wil eenmal doodmaak, die ander wil huil, die net so voor die ouers 'n reaksie gee. Sê die meisie: "Luister ouers, ek ek wil net om verskoning vra wat ek alles veel nou gesê het, was eintlik 'n leuen." Maar hier is my toetsresultate van Vrydag se toets en dit het nie so goed gegaan nie. Dit was nou 50%. Ek wil net vir julle sê daar is erger dinge in hierdie lewe. Natuurlik is dit nie straf gekry wat sy sou kry nie. Nou tienersmoordie gebruik nie, okay? Ja, nou is gaan onmiddellik grys raak. Maar maar is dit nie baie keer dit nie. Dat goed kon erger gewees het en dan leef ons asof dit nooit eer so sou kon wees nie. Jou huwelik kon beëindig het, maar die Here het dit gered. Jy kon vasgesit het in daai sonne, maar die Here het jou bevry en daai sonde sou gelei het na 'n klomp gaas toe in jou lewe. En ons net omdat die gaasie gebeur beteken nie as jy dan nie. Bytekeer moet ons stop en net sê Here, dankie. Dankie Here toe ek in daai ongeluk was. Ja, dat dat ek oukei okay is daarna. Ja, ek het nie meer garne. <laughs> maar Here, dit kom baie erger gewees het. Here, dankie die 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 tipe vriende, die tipe die tipe areas en blootstelling wat ek het in my lewe moes ek baie erger afgewees het. Maar dankie Here dat U my beskerm het. Ek weet nie hoe ek is waar ek nou is nie, maar Here dit dit is U hand, is U bewaring. Dankie daarvoor. En daai oefening net daar gaan jou leer om jou raak makliker te kan optel. Dank die Here vir goed wat nie gebeur het nie, maar dan ook 'n Goeie oefening is as koop die raam eerste, né? Nee? Ek weet nie van julle nie, maar as ons as ons foties in die huis wil opsit, gaan koop ons eers die raam en dan print ons die foto. Ehm um, ons gaan soek eers die raam en dan die foto. Ek weet nie of julle dit ook so doen nie, maar maar dis baie keer wat ons moet doen in die geloof. En dis waar Paulus ook sê dat ons moet half dankbaarheid vooruit betaal. Tel jou raam op nog voor jy die foto het. En hierdie kan 'n daaglikse ding is, praktiese ding. Daaglik opt word wakker. En sê Here, vandag gaan 'n goeie dag wees want U het hierdie dag vir my gegee. En U genade is nuut vandag. Jy jy koop die raam. Jy tel die raam op na nou voor die dag gebeur het. Jy, jy klink dalk baie mense sal wat nie die Here ken nie, dink ag, maar hulle jyle breinwas hulle self en hulle dink net dan dis nie dit net. Dis nie ons moet weer onsself manipuleer om positief te wees nie. Het God ons 'n nuwe dag gegee? Ja. Het God homself beskikbaar gestel vandag sodat ons hom kan beleef en sy lyding kan volg. Ja. Is daar nuwe genade vandag vir elke ding wat ek verkeerd doen? Ja. Nou kom wie dankbaarheid wees vooraf tot die Here nie. Tel jou raam, koop jou raam nog voor die dag begin julle. Dis so belangrik. Paulus, hulle leef hierdie. En jy sien Dawid, hulle stel hulle verwagtinge in die Here. Elke oggend sê hy, "Stel ek my verwagtinge in." Voordat die dag begin, daag hy al by God en hy stel sy raam en hy sê, "Here, vandag gaan dit donker wees en dan gaan liggies, maar ek sê nou al, Here, U is in dit alles." En daarom hou ek my raam aan die sonkant. Stel dit nog voor dit gebeur. En dan, 'n ander oefening wat ons kan doen, is bly soekend vir God se goedheid. Bly net soek daarvoor en dit is baie maklik om om op 'n prentjie gou jou raam te plaas, né? Nee? Dis baie maklik om daar te sê oké, okay, daar's negatief, daar's positief. Maar in die werklikheid is dit nie altyd so duidelik vir ons nie. In die werklikheid jy by die werk opdaag en jy voel weldig, en jy voel frustreerd of jy voel angs of wat weggo, dis moeilik dan om te gaan oké, okay, wa, wa, wat se kant? Waar is die Here nou in hierdie? Waar waarheen hardloop ek nou? Waar sit ek my raam? Waar waar's die Here? Dis moeilik dan. Maar al hoe jy dit oefen is dis dit 'n gewoonte is wat jy begin bou. Bly soek na die goedheid van God. Jesus het gesê en hierdie was sy manier hoe hy die raam hanteer het. Hy het gesê alles wat ek my Vader hoor sê, dit sê ek. Alles wat ek om sien doen, dit doen ek. Jesus het in die praktiese sy raam gaan opdaan. Hy het rondgeloop en gaan soek waarmee is God besig. Waarom is God besig hier? Ek wonder wat sê God nou vir mense want my vader was altyd besig om te werk en God is alomteenwoordig en die Heilige Gees is altyd betrokke. So God is iewers hierso. Ek moet hom net soek. Ek moet hom net identifiseer. Ek moet sy hand en waar hy besig is om te werk, moet ek identifiseer. En daai ding kan jou lewe verander. Want jy sien negativiteit. Dit gedagtes van negativiteit is gedagtes wat Ek wil sê aasvoel gedagtes is. Jy het jou brein geleer om te soek vir die foute. Maar hier is die genade van die Here. Deur sy krag in jou kan jy meer as se oorwoner winnaar optree. Beteken dat jy kan begin 'n ander gewoonte kweek van nie net soek vir die fout en dit maar afleer en begin soek vir God. En net as jy die foute gevind het, kan jy God begin vind. God kan jou in 'n ander rigting instuur. En dit is presies daai prentjie van 'n aasvoel Hulle sit die aasvoël en die suikerbakkie langs mekaar. My vraag aan jou is, wat wie is jy? Want jy sien altoe hierdie voëls, hulle soek iets. As hulle vlieg hierso in ons omgewing, hulle hulle soek iets. En dit waarvoor hulle soek, kry hulle. Die aasvoël, wat kry hy? Vrot vleis, dooie diere, bloed, nie lekker dinge nie, stink. Dit is aasvoël se lewe en dis hoe die Here hulle nou geskaap het. Ek stap nie aasvoël en het 'n belangrike rol, maar maar dis aasvoël mentaliteit. 'n Suikerbeaggie vlieg nie selfe lig. Hoorie selfe habitat, selfe plek. My soek die soet. Hy soek die mooi. Hy soek die lekker. Hy soek dit wat lewe bring. Is jy 'n aasvoël? Of is jy 'n suikerbeaggie? Nou manne, as jy 'n vrou wil opkikker, is 'n goeie treuteldiernam van haar, okay? Hy my suikerbeaggie. Draai dit. Dit gaan vir jou help. Dit gaan jou huwelik baie aan die regter raam sit, maar user or loser. Jy word maar godheid gekom julle. En hierdie is die goed wat my mond laat oop hang oor Jesus. Jesus was was eendag, stap hy net in 'n dorp en, en die mense wil hom doodmaak letterlik. Hulle tel klip op. Hulle wil hom doodgooi. Hulle gaan hom nou doodmaak. Jesus trek sy nighttekkies aan, nou maar. Hy hardloop weg. As hy nie gehardloop het nie, sou hom doodmaak. Die volgende dag gaan hy terug na daai selfde plek toe. Ek is so. Jesus. <laughs> Hoekom doen jy dit? Ek toe wil jy nou moeilikhede. Ek toe ek verstaan nie, doen iemand dit nie. Iemand wat nou net seergekry het by iemand en die volgende dag gaan hulle terug na daai persoon toe. Jy gaan dit doen nie? <laughs> Hoekom doen jy, Jesus dit? sekerbeక్కి mentaliteit. Hy soek vir God se goed uit. Hy sê alles was nie sleg nie. God was ook daar. En hy kan teruggaan na daai sleg geval toe, selle mense toe en dit weer hanteer. Dit is die krag van iemand wat leef in 'n denkwêreld soos God wil hê ons moet leef. Oh. Asak kan jy ons denke kan vernuwe julle. sien ons God se wil. sien ons God hier en nou. En selfs Jesus aan die kruis, ek kan vir ewig spog oor hom. Ek hy hang aan die kruis. Dis aaklig. Dis dis nie lekker nie. As jy jou toon staamp, al wat jy aan dink is jou seer tone. En jy het al 3 mense gevloek as gevolg van daai seer tone. Dit was die muur se skuld en jou eie, maar niemand anders sê maar jy's kwaad vir hom met jou seertoon, Bloed, seer tone. Jesus se hele lyfpyn. Bloed, hy't seer, hy's oop. Dis hy het die krag nie. En die sonne van die heel al kom op hom. En tog spreek hy spreek hy 'n raam uit wat van geloof getuig. Here vergewe hierdie mense, hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy spreek mense vry. Dit dis amazing. Die krag van iemand wat sy gedagtes kan skone. So my vraag aan elke van ons vanaand. Op 'n skaal 1 tot 10 Daal nie hoor om op. As gedagtes van negativiteit wil inkom, kan jy e jy nog jou raam op tel en dit filtreer en sê, "Mhm. Ek hoor wat jy sê, maar jy mis 'n groot deel. My God is hier. My God is by my. My God is vir my. Die Heilige Gees wat Jesus het daai dood uit laat opstaan het, daai gees bly in my." <laughs> ek dink ek sal OK wees. Ek dink alles sal uitwerk. As as God dooies kan opwek, dink ek hierdie is nie te moeilik vir hom nie. Ons kan letterlik leef in daai oorwinning. Maar dit vra van my en vir jou. Glooi dit. Glooi dit met jou hele hart. Want geloof is die geheim. 2 Timoteus 1:7. Praat Paulus met 'n jong man wat se gedagtes hom boelief. Hy's vol angs, hy's vol bekommernis, hy weet nie lekker waar hy in nie, hy weet nie wat om te kies met sy lewe, wat om te doen met sy lewe nie. Hy hy voel God in sy hart, maar maar sy gedagtes is so de mekaar en vol stof. En Paulus sê hierdie woorde vir hom. Want God, Timoteus moet jy onthou, het ons nie 'n gees van lafaardigheid gegee nie, maar van krag, van liefde en van selfbeheersing. Nou daai woordjie selfbeheersing is baie belangrik. Al allei alle is baie waardevol, maar selfbeheersing dit word ver, vertaal net as houder denke. Dis dis dit. A sound mind in Engels. Jy jy dink reg. God het jou die vermoë gegee om reg te dink. Paulus skryf in 2 Korintiërs dat ek en jy kan dink soos God dink. Jy lê dink net bietjie daaraan. This <laughs> amazing. Maar wat dit vat, is jy werklik wil glo wat hy sê. En ons God sê, hy's vir jou. Oké, okay, Jere. Dit voel nie nou of dit vir my is nie. Maar ek glo dit. Ek glo alles wat hy draai, soos jy dit wil hê. Ek gaan getrou bly aan dit wat jy vir my vra en ek gaan my kop op jy en ek gaan my denke by jou en ek gaan my oë op jy en ek gaan praat oor jy en ek gaan ek gaan net daar leef, Jere. As hy, as die lewe nie sin maak nie, gaan ek daar leef. Want al wat die duiwel wil doen is jy net daar kry. Die duiwel probeer jou nie in 'n demoon verander nie, hulle. Hy probeer net stof in jou gedagtes skry. Soveel stof dat jy nie eens meer vir jou kan sien nie. Dis al. Dat jy meer begaan is oor die vuil swemmat in jou lewe. Eerder as die God van heelal wat sê maar jou water is skoon. Kom ons skraai net die stof uit. En dis die geskenk van Jesus vir ons. Hy het gekom om in die ram vir ons te gee. En daarom kan ek hierdie woorde sê en julle het al hoe veel keer gehoor by my. Geloof. Ek hoor hierdie woord. Geloof bepaal jou uitkyk, nie jou uitkoms nie. En ons Afrikanerse kom met daai sin. Want ons bid, ons het geloof want die Here moet iets vir my doen. Die Here moet dit deurbraak bring, die Here moet vir my, die Here moet alles in my lewe uitsorteer, die Here moet die Here moet die Here Nee, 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 nee. Ons bid om verhouding met God te kry. Ons bid om hom te ken. Ons bid hom om om lief vir hom te wees. Ons spandeer tyd saam so met God nie omdat ons moed nie, maar omdat ons ons het 'n regte verhouding met hom. Hy is soos ons vriend. Ons verlang na hom. Ons wil tyd saam so met hom spandeer. Ons ons wil hom ken en alles wat ons doen. En wanneer jy daai verhouding het, dan kry jy daai geskenk van geloof. En net soos wanneer jy kuier saam so met jou vriende, of net soos wanneer jy 'n goeie tyd het saam so met mense wat vir jou lief is. Daai kuier blysaam met jou. Daai gevoel wat jy kry by hulle en saam met hulle, dit hang nog saam met jou al is hulle nie eens by mekaar nie. En daai is hoe geloof werk. Bepaal jy kyk, bepaal jou raam. En as jy tyd saam met God spandeer, en as jy sien wat hy sien, en as jy voel wat hy voel, en as jy reg goed oefen en jy kry jou gedagtes in lyn met hom. Dan kry jy geloof om te kan sien wat hy sien en raai wat. Dan doen jy wat God wil hê jy moet doen en dan verander jou daardie uitkoms. Dis nie hierdie heksery van God kom af en doen alles net namens ons nie. Hy werk saam ons en deur ons en in ons. Nie net namens ons nie. So dalk bid jy vir 'n paar goed om in jou lewe te verander. Here, hierdie ding val uit bekaam. Here, ek het nodig om die daad te sien en dis alles mooi en is reg. Maar God gaan nie dit opdaag en sê ok hier's my bes om al die probleme uit te sorteer en nou kan jy aan gaan met jou lewe nie. <laughs> Hy sê kom ek en jy praat oor jou probleem. Kom maak en jy dink bietjie saam oor jou probleem. Jy sien nog nie wat ek sien nie. Jou raam is nog heeltemal aan die ander kant. Ek ek wil jou help om te sien wat ek sien, want as jy net anders kan sien wat jy sien, sal die situasie, maar met jy anders sien, gaan dinge begin verander. Hoekom? Want jy gaan anders praat. Jy gaan anders dink. Jy gaan anders optree. Jy gaan anders bid. Jy gaan die mense anders hanteer. Jy gaan opdaag met 'n gesindheid wat eintlik die nodige faktore is vir dit alles. God sal die antwoord vir jou bring. Maar dit gaan nie net hierdie spookie spiritual ding is wat uit die hemel uitval nie. Dit kom uit verhouding met hom. So, het jy nog jou verhouding? Het jy nog jou geloof? En hou jy dit nog op? Waar in jou lewe tans? is daar 'n vloei van negativiteit. Waar is dit? In watter area? Want dit is jyse in daai area wil jy jou raam moet begin optel. En dalk is dit iets uit die verlede uit wat jy jouself net nie kan vergewe nie. Dalk is dit iets tans wat jy nou net so so verstreer. Of dalk is dit 'n bekommernis oor die toekoms want jy weet nie hoe gaan dinge uitspeel nie. Waarookal die negatiewe taal vandaan kom? Dis waar jy jou raam nodig het. So daar wie jy is, kom ons sluit ons o. En te wel jy oor gesluit is en jy dink dalk in na een area van negativiteit. Wie net glo wat ek nou vir jou gaan sê nie. Wat jy daar sien en wat jy daar ervaar, God sien dit anders. Ivalieu, Ivalieu help sodat jy kan sien wat hy sien. Hy het die raam. Maar jy moet hom glo. Jy moet se Vader, daarom kom ons na U toe. En ons dank U, Here, dat U ons so liefgehad het. Dat U U eie seun gestuur het, nie om ons te veroordeel nie, maar om ons te red. En wie ook al in U glo, Jesus, sal gered word. Wie ook al in U glo, sou dit een keer kan kom. Daar is hoop vir almal. Niemand is is uitverkoop en uitgegee en uitgelewer aan hulle verlede nie, Here. Ons is vrygemaak deur U. Jy. Maar Here, ons besef dat U kom werk in ons harte. U kom gee ons 'n nuwe gees, nuwe passies, 'n nuwe liefde vir U, 'n nuwe honger vir U en ons begeer dinge van die hemel, maar ons denke kan dalk nog so in die wêreld wees. Kan so volstof wees. Heilige Gees, Dankie dat U ons reinig. My help ons Here om my geskenk te ontvang waarvan Paulus gepraat het. Dat U gee ons 'n gees van helder verstand om dinge te kan sien soos U eet sien. Here ons gebed en ons begeerte volgend. Dit is baie eenvoudig. Ons wil in lyn wees met U. En Here, soos ons graag wil een gebed bid en al ons dinge is uitgesorteer en al die stof is skoon, weet ek dit werk hier so. Nie iewe soumerwerking hè. En daarom is my beste gebed wat ek kan bid vir ons almal vandag, Here. Net 'n honger. 'n Honger en 'n skierigheid en en net hierdie begeerte om uit hierdie raam van duisterheid te kom en te sê, Here, daar is lig. Daar is 'n ander raam in hierdie situasie en uit daai honger uit, Here. Bid ek dat ons sal opdaag. Ons dankbaarheid sal oefen. U gaan dank vir dinge wat gebeur het nie. Die raam sal koop nog voor die situasie gebeur het, Here. Vashou aan die beloftes dat jy altyd by ons sal wees en altyd vir ons sal wees en Here, dat ons altyd net opgewonde sou wees oor die dinge van nie. Mag ons ons rame optel. Niks meer gekla nie. Niks meer geskinder nie. Niks meer afpraat op mense nie. Here, nie omdat dit nie daar is nie. Daar is donker wolke. Daar is 'n lang lys van dinge om oor te kla. Ons is nie naïef oor die prentjie nie, Here. Ons kies net waar ons ons rame plaas. Want Here, ons besef vanoggend hierdie groot waarheid. Ons kan nie bepaal wat ons gebeur nie. Maar ons kan bepaal waar ons die raam plaas. En dalk het daar 'n klomp dinge met ons gebeur. Stories hier wat soveel seer, soveel gal was. Daar was meer donker wolke as lig. Dis hoe dit gevoel het maar ja ek bid dat ons ons net die raam sal skuif. En dit mag ook die hele prentjie verander. So, Heilige Gees, ek weet u is goed hiermee. Ek weet dit is waarın u 'n meester is. Om ons te help in ons gedagtes. Paulus skryf een keer en en hy praat oor iwat so 'n 'n wag in ons denke kom staan. Ek bid Heilige Gees kom wees daai wag vir ons. Help ons hier mee. Ons het u so nodig. Ons wil graag alles dien wat ons volgens hoor, maar ons het u leiding en u hulp so duidelik nodig. So daarom dank ek u vooruit, dear Ecktelliram, saam met ons almal nou op. En ek sê dankie dat hierdie week anders sal lyk. Like. Dankie Here dat ons verhoudings anders sal lyk. Like. Dankie dat ons huisgesinne anders sal lyk. Like, want ons tel die raam op van geloof en 'n heldeverstand. God gee ons die krag. Hyle Gees is met ons. As ons U vra vir U hulp, sal U ons nie weier nie. Ons vra dit, Here. Dankie daarvoor. En daarom vra ons dit ook in U beste naam van al ons vernamere. In Jesus Christus se naam. En ons dankie daarvoor. Ons almal sê saam. Amen en amen.